Ons lees vandag uit Romeine 12 vers 16 tot 18. Paulus skryf en hy sê, wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Sjoe, ons grootste uitdagings in die lewe het ons altyd iewers met mense te doen, met wie ons hak of bots. Ons is altyd iewers met iemand haaks, en dit hou net nooit op nie. Die Here ontken nie hierdie realiteit nie, maar vra dat ons dit anders sien en hanteer. Maak vrede met die feit dat ons as gevolg van ons omstandighede van mekaar gaan verskil en dat ons wel met mense gaan bots, maar kom ons kom in die ritme om eerder na oplossings as probleme te soek. Paulus help ons op 'n eenvoudige en praktiese manier en vra dan dat ons in elke situasie ons hart bo die anders nie sal verhef nie. Sien die persoon met wie jy vashak dis daarom, deur Jesus se oë as iemand met 'n hart soos jou eie. En beleef dit, hoe dit wederzijds die wonder aan die gang sit in ons, om eerder vir oplossings te soek, as om mekaar te bots. Kom ons bid saam. Here, U wat hierdie mense liefhet, wat ek nie kan verdra nie, U wat die harte verstaan van hulle wat ek nie kan begryp nie. U wat die innerlike worsteling van hulle ken wat ek ignoreer. U wat die goeie motief sien in mense se optrede wat ek as skynheilig beskou. Open tog my oë en hart. U ken my beter as wat ek myself ken. U het my liewer as wat ek myself het. O Here, leer my om met U liefde lief te hê. Amen.